Ruben Groenewald in beeld. Saam met die skeidsregter, meneer Dylan Franke, ook op sy skouers wag haar groot taak in hierdie King Park Rice Derby kragmeting. McDonald. Kans vir hom om 'n fisieke impak te maak. Hy doen goed. Was ook goeie lakwerk. In die eerste strafskop in die kragmeting gaan aan Paarl Gimnasium. Affies wat terugpraat. En meneer Franke wat vroeg die stempel afdruk. So effens teen die wind. Skop van so 40 meter. Hy hou vir hom angstig dop. Maar is die vla wat omhoog skiet. En 'n goeie begin vir die tuisspan Paarl Gimnasium. Morney Morkel, voormalige Protea cricketspeler, ook in die toeskouers. Gous word weer van die steelkant af gebruik. Besige begin vir Joshua Gous. Gimnasium voor met 3, maar al die bal besit behoort aan Affies en Groenewald word afgestorm met die skepskop poging. En het hulle geleentheid om punte aan te teken vir Brou. Gimnasium met die teenaanval uit hulle kwartgebied. En nou gaan ons resies hou. En hier is 'n geleentheid vir Paarl Gimnasium se Marcus Miller. En Miller wat vorentoe verloor, so byna. Sy 12de 3 van die seisoen. Maar dis hoe vinnig 'n rugbywedstryd verander. Beter lyn staan spel. Ingeneem deur Miggie Turner. Sterk loopie in die middelveld. Die anders is Miller. Nou Pieters met die steekskoppie. Ja, en hy het op die kantlyn getrap daar. Die kantman Henry van Zyl. Die toeskouers wat dink is 'n 3. Maar die vlag lank reeds omhoog. Isari kyk weer. Henry van Zyl. Ja, trap hy op die kantlyn, nie een keer nie, maar 2 of 3 keer. But great skill set to be able to tippy toe along the right hand touchline, still put it on the boot. Val nog baie, baie saggies. Afgeneem deur Jansen van Vuren en Albert Smit wat bemeester vir Affies. McDonald. Luca Potgieter is by om te ondersteun. Die loskop Roel Kreer, lid van die onder 17 EPD program. Groenewald, Rautenbach wat die bal agterweë laat. Bouke Swart. En 'n strafskop nou teen Paarl Gimnasium. Kry ook ondersteuning van Pine Pinaar, die kommersiële bestuurder van Affies en voormalige Blou Bulle Breyer. En Groenewald wat seker maak hy voeg 3 punte. Die eerste van die kragmeting vir Affies by. En na so 17 minute is dit Gimnasium 3, Affies 3. Word daar verwys na hierdie eerste span van Affies as die Wit Bulle. Kans aan die steelkant vir die Affies pak. Het hulle weer besit afgestaan. So waar as Padda Manel dra, kom die bal uit aan Paarl Gimnasium se kant. Burden. Ja, en is aangeslaan deur Paarl Gimnasium. Stem 100% saam. Groenewald wat kry. Marx. Baadjies. Hy word hard gelak, maar hou besit. En Luca Potgieter wat aanslaan, maar strafskop vlak voor die pale. Not going to allow the weight of that decision is not going to lie solely on my shoulders. Tog ek kon die gewig al van my eie skouers afneem as Groenewald om oorklit sy tweede strafskop. Henry van Zyl wat inneem en daar die lyn staan. Gimnasium doen al die speelwerk in hulle eie gebied op hierdie stadium. Teendryf. En is die besit wat gaan omgekeer word in die vorm van 'n strafskop. En Neil Jacobs reeds halfpad na Ruben Groenewald met die skopkegel. What's amazed me is the fact that Half of Puppies have already walked back. Ja, en is drie punte wat bygevoeg word. Hulle het alle vertroue in hulle kaptein en hoekom maar nou nie? So effe in die blaaie van Affies. Ingeneem van Miller se afskop. Groenewald met die regtervoet wat weer verligting bring. Ook Oakdale Landbouskool wat kragte meet met Hoër Jongenskool Parel en Paul Roos Gimnasium en Grey High wat speel in Stellenbosch. Dis Affies wat tog terugkry van die lyn staan. Maar nou Gimnasium wat hom omkeer en 'n strafskop aan Parel Gimnasium. Doodse stilte. Groot oomblik in die kragmeting. Hy tref goed. En is drie punte. En is meer Dylan Franke wat sê dis die einde van die eerste helfte. Hier op die JA Kriel Stadion van Parel Gimnasium. Hoofstraat nommer 416 in die Parel. Man wat by die Akademie Week in aksie was in 2024, Dion Botes. Oh, groot duikslag deur Baker op Estian Marx. Affies wat nie kan speel nie, hulle is almal omkant. En is Gimnasium wat min slaan. Pieters, hy word afgestorm deur Elwin Jansen van Vuren. Mooi is dit nie, maar hier is 'n geleentheid nou vir Parel Gimnasium. En Marcus Miller kry die aangee weg na Thomas Saunders. Saunders van die linkervoet. Fantastiese dekverdediging. Lyk so Stefan McDonald. Maar Gim nou op die voorvoet. Die skade wat saamgesels. En 'n strafskop van Parel Gimnasium. Paarl Gym still on the attack, however. Van Zyl wat inneem voor in die lyn staan. Die rolmaal beweging. En is Affies wat baie goed doen om dit te verdedig. En is omgekeerde besit. Wil jy nou meer? Skielik hierdie Gimpak wat goed skram. Rautenbach word platgetrek deur Burden en Key. Botes. En hy staan hierdie keer 'n vryskop af. Sy kop onder sy heupe is gevaarlik. Nie net vir die oppositie nie, maar ook vir homself. Pieter Silje. Grant Como week gespeel in 2023, die loskop voor hy. Opgetel en gedryf. Is hulle oor, punte vir Gimnasium. Die eerste drie in die kragmeting behoort aan Henry van Zyl. En hoe groot oomblik in hierdie King Price Derby reeks wedstryd is dit nie. Baie goeie spel in die lyn staan het tot dusver van Henry van Zyl. Paarl Gym side, there we see it forwards, able to take it out the back door, and then it's the hard, straight, direct running from the Paarl Gym backs. Still plenty of work. It's the fullback to beat, and over they go. Well, their second score. Die skopwerk oorgeneem het. Maar pragtige hande. En dis Miller se sentervernoot Baker. Ethan Baker, 'n man van Laerskool Helderkruin. Bykes, soos hy onder sy spanmaats bekend staan. De Wet oor die voordeellyn. Botes. Hy het gedink aan 'n binne aangee. Na Kreer. Groenewald. Potgieter. Opgetel deur McDonald. Affies, so 3-4 meter van die gimnasium doellyn. Dan word Roberts gespeel en nog 'n strafskop. Vinnig gespeel deur Albert Smit. Meter kort. Parel Gimnasium wat wal gooi, veral wat hulle werd is. King Price Derby rugby op sy heel beste. Roberts. En dan bars hulle oor. Afrikaanse Hoër Seunskool veg tot die bittere, bittere einde. Nou is hulle steeds kort. En meneer Franke perfek in posisie. En al die druk nou op Ruben Groenewald. Kan hy 'n gelykop uitslag afdwing hier op die Ja Kriel? En ja, hy kan. En hy word omhels deur sy spelers. Ruben Groenewald wat die gelykop uitslag afdwing hier in die King Price Derby reeks. Is dit te laat om die speler van die wedstryd te verander, Morgan Newman? Henry van Zyl, die king of the match, die kantman van Paarl Gimnasium.